oor denk, oor die boek van Efesiërs, die brief van Paulus aan die Efesiërs. Als een mens die boek moet opsom in een enkele zin, dan kan een mens dit noem, dit is een bergtop uitzicht op Godse raadsplan. En vooral hoe dit uitgewerkt wordt in die heilige dag van onheil, die tijd waarin ons leven. Als mens kijkt naar Psalm 2, dan word gepraat van die nasies wat woel en wat tekere gaan. Maar dit, achter dit alles, of boven dit alles, het God een groot en een deurligtige raadsplan, wat baie min mense van kennis neem. En in Efesiërs spreekt Paulus juist hierdie groot en wonderlijke saak aan. In ons oordenking van die boek Efesiërs het ons reeds gekyk na die achtergrond van die boek, die bedoeling van hierdie brief, die rol van doxa, Godse heerlijkheid wat hierin geopenbaar word, wat ons erf as Christene in Christus, wat die levensstijl van die dood is waarin allemaal was, die oorwinning wat ons kry in Christus uit genade en geloof, en wat is die rol van werke. En dan het ons gesien, hy skryf oor Godse kerk, waar die Jode en die heidene saam een lichaam vorm, en dit word Godse tempel of sy woonplek. Nou gaan ons na Efesiërs 3 toe, en ek lees Efesiërs 3 vers 1 tot 21. Om hierdie rede is ek Paulus, die gevangene van Christus Jesus, vir julle wat heidene is. As julle ten minste gehoor het van die bediening van die genade van God, wat aan my verleen is vir julle, dat hy aan my deur een openbaring bekend gemaakt het, die verborgenheid soos ek tevore kortliks aan julle geskryf het, waardeur julle, as julle dit lees, my insig in die verborgenheid van Christus kan verstaan, wat in ander tye aan die mensekinders nie bekend gemaakt is nie, soos dit nou aan sy heilige apostels en profete geopenbaar is deur die Gees, namelijk dat die heidene mede erfgename is, en dat die heidene medelede van die lichaam en mede deelgenote aan sy belofte in Christus deur die evangelie, waarvan ek 'n dienaar geword het, volgens die gawe van die genade van God, wat aan my gegee is, ooreenkomstig die werking van sy krag, aan my, die geringste van al die heidiges, is hierdie genade gegee om onder die heidene die evangelie van die onnaspeurlijke rijkdom van Christus te verkondig, en vir almal aan die licht te bring, wat die gemeenskap is van die verborgenheid, wat van alle eeuwe af verborgen was, in God wat alles geskaap het deur Jesus Christus, sodat nou deur die gemeente aan die owerhede en magte in die hemele die menigvuldige wysheid van God bekend gemaak kan word, volgens die ewige voorneme wat hy opgevat het in Christus Jesus, onze Here, in wie ons die vrymoedigheid en die toegang het met vertroue deur die geloof in hom. Daarom bid ek dat julle nie moedeloos word by my verdrukkinge terwille van julle nie. Dit is julle eer. Daarom, om hierdie rede, buig ek my knie voor die Vader van onze Here Jesus Christus, van wie elke geslag in die hemele en op die aarde sy naam ontvang, dat hy aan julle mag gee na die rijkdom van sy heerlijkheid om met krag versterk te word deur sy gees in die innerlijke mens, sodat Christus deur die geloof in julle harte kan woon, julle wat in die liefde gewortel en gegrond is, en julle in staat kan wees om saam met al die heiliges ten volle te begryp wat die breedte en lengte en diepte en hoogte is, en die liefde van Christus te ken wat kennis oortref, sodat julle kan vervul word tot al die volheid van God, en aan hom wat mag het om te doen ver
boe alles wat ons bid of denk, volgens die kracht wat in ons werk, aan hom die heerlijkheid in die gemeente in Christus Jesus, deur alle geslachten tot in eeuwigheid. Amen. Wonderlijke gedeelte en ook een wonderlijke gebed waarmee het afsluit. Nou, hier sit hy die gebed voort wat hy van tevore begin het en hy begin en hy praat oor sy bediening. Hy breek daarna skielik weg en hy vervat dit weer in vers 14. Hy ontvang sy apostelskap deur die openbaring van Christus. En wat is die openbaring? Die openbaring is saamgevat in Efesiërs 3 vers 10, sodat nou deur die gemeente aan die owerhede en magte in die hemele die menigvuldige wysheid van God bekend gemaak kan word. Dan kom hy by sy gebed vir hulle, in vers 14 tot 19, dat hulle in staat sal wees om die grootheid en die heerlijkheid van God sal verstaan. En dan sluit hy af met die lofprysing. En binnen in hierdie context vraag mense dan die vraag, wat het nou van Israel geword? Dit sal ons behandel. Dan kom ons kyk eerstens na sy bediening. Paulus apostoliese bediening, hy breek weg by vers 1 van sy inleidende gedachte dat hy Jesus Christus gevangene is, terwyl van hulle is heidene. Nou brei hy uit op sy apostelskap na die heidene toe. Hy behandel die openbaring van die verborgenheid wat hy ontvang het, en hy het reeds van tevore daarover gepraat in hoofstuk 1 vers 9 en 10. Hy bespreek sy eie rol as apostel na die heidene toe en die genade wat hom die draer van die versoeningsboodskap gemaak het. In vers 13 verwys hy terug na sy leiding vir die evangelie waarmee hy in vers 1 van hoofstuk 3 begin het. Hierdie apostelskap het hy ontvang deur die openbaring van Christus. Hulle het geweet van sy roeping van God, want hy was vir 3 jaar van tevore, was hy alreeds daar, van 52 tot 55 na Christus. Hy was daar gestationeer, ons lees dit in Handelinge 20 vers 31, van waar hy die evangelie so ver oos as Kolosse en Laodicea geneem het. Dit is 'n aanleiding dat hy dalk nie net aan 'n spesifieke gemeente skryf nie, maar aan die ander kerke in daardie streek ook. En wat beteken die begrip bediening van genade in vers 2? Dit is uit genade aan hom gegee die bediening, ter wille van hulle. Dit lyk dus of hy in vers 2 tot 4 sê dat God aan hom die evangelie van die heidene toevertrou het, deur hierdie openbaring van die verborgenheid wat hy reeds van gepraat het. Nou wat is hierdie openbaring? Ons sien dit te maak met Godse wysheid en sy heerlikheid wat bekend gemaak moet word op die aarde en in die hemele deur die gemeente. Die openbaring aan hom, hy sê, daar was al aanduidings in die Ou Testament van die evangelie, maar die openbaring dat die heidene mede erfgename en mede lede van die liggaam van Christus sou wees, en ook sou deel hê aan die belofte van die nuwe skepping Christus, dit was 'n nuwe openbaring. Hier is nou die openbaring van die verborgenheid van die volle seën aan die heidene, en dit word gebring deur die apostels en profete. Waar het hy hierdie openbaring gekry? Dit moes die Damaskus ervaring gewees het, waarvan ons lees in Handelinge 26, Galasiërs 1. Maar dit het langer geneem vir die ander apostels om dit te begryp, sien Handelinge 15 en Galasiërs 2. Vers 6 praat hy van al drie terme, mede erfgename, mede lede en mede deelgenote, alles in Christus alleen, Jode en heidene. En hiervan het Paulus 'n dienaar geword, en dit is 'n genade wat hy ontvang het. Nou, hierdie verborgenheid is lê in die eenheid van die liggaam. En sy opdrag is om aan mense bekend te maak die verborgenheid van hoe God bedoel om sy ewige doelwit uit te werk.
Die kerk moet opgebouwd worden om die beeld te wees van Godse rijk, veelkleurige wijsheid voor die overhede en machte. Godse wijsheid wordt zichtbaar door die kerk, wat sy wijsheid tot uitdrukking brengt. Daar die wijsheid is die eeuwige doelwit in Christus. Dit is om alle dingen in Christus te verenigen. Dit is een universele kerk waar Jood en Heiden leven en aanbid als een lichaam in harmonie met mekaar en met God. In die hele Efesiërs beklemtoon hy hierdie waarheid als een centrale thema van die evangelie. Hy volg Jesus sy gebed in Johannes 17, wat focus op die verzoek dat God die kerk in eenheid zal hou, wat de beeld zal wees van die liefdeseenheid van die drie eenheid van God. Vers 13 keer hy terug naar vers 1 toe, waar hy sê dat hy vir hulle onwaalwe gevangene is. In plaas daarvan dat hulle daardoor ontmoedig moet word, moet hulle eerder daarin hulle eer vind. En hier kan ons nie help om te denken oor die steeds verdelende protestantisme, wat weens aspekte van die waarheid verdeel nie. En nie besef dat daardoor die centrale waarheid van die versoening in Christus geweld aangedoen word nie. Wat een hartseer situasie. Dan kom hy by sy gebed vir hulle in vers 14 tot 19, wat hulle moet begryp, en hier lees ons dit in Efesiërs 3, 18 en 19, en julle in staat kan wees om saam met al die heiliges ten volle te begryp wat die breedte, die lengte en diepte en hoogte is, en die liefde van Christus te ken wat die kennis oortref, zodat jullie vervul kan worden tot al die volheid van God. Hij vervolg hier op 3 vers 1, hij kniel in ontzag en respect voor die Vader, geen familiariteit nie. Hij bid vir hulle vir een dieper begrip van die centrale verborgenheid van Godse wil, vir een begrip van die volheid van Christus' liefde. Hoe dieper dit in die kerk verstaan wordt, hoe meer intens zal dit die eenheid, die harmonie en die vrede van God uitleef. Men sien het in Johannes 3 vers 16, so lief het God die wereld gehad, en 1 Johannes 3 vers 16, die liefde voor die broeders. In sy gebed bestaan uit twee versoeken, en die eerste gaan oor die versterking van die innerlijke mens in termen van die inwonende Christus. Dit is niet iets mystisch nie, maar door die geloof. Dit is in hierdie inwoning van Christus wat die gelovige versterk sal wees en op een vaste fundament staan, vooral in moeilike tye. Tweede versoek is een gebed om diep geestelike begrip en een werkelijke kennis van die liefde van Christus, wat paradoxaal groter as die menselijke begrip is. Die liefde is saam met al die heiliges kenbaar. Het is interessant, hy specificeert niet wat die vier dimensies van Godse liefde is nie, maar hy praat maar net van die breedte, die lengte, die diepte en die hoogte, en hy sê nie van wat nie. Nou, wat dan van Israël? Wat dan van Israël? As God dan nou een nieuwe lichaam gemaakt het, een nieuwe kerk, wat van Israël? Ons sien die wonderlijke erfenis van God in die kerk, soos wat ons bespreek het. Maar was Godse verbond met Israël nie ewig nie? Ons sal nou na hierdie verse kyk. Ja, dit was ewig, maar daar was voorwaardes. En aan die einde van die tye, met die oordeelstroon, sien ons toch van Israëlse mense, Israëlse uitverkorenes voor die troon. Maar ons sien ook nasies voor die troon. So daar is Israël en nasies voor die troon. Ons moet kennis neem dat Judaïsme nie diezelfde is as die christelike geloof nie. En dan moet ons ook besef, ons dink Jerusalem is een wonderlijke geseënde plek, maar daar het baie verkeerde dinge in Jerusalem plaasgevind, en vandag nog. So ons moet bietjie kyk na wat is Israëlse posisie en wat is
ons Here se hart vir die kerk. Hier is die verse waarna ek verwys het. Deuteronomium 7 vers 6. Want jy is 'n volk heilig aan die Here jou God. Jou het die Here jou God uitverkies om met al die volke wat op die aarde is sy eiendomsvolk te wees. God het 'n bepaalde keuse gemaak vir Israel. Deuteronomium 5:29. Ag, as hulle maar so hard gehad het om my te vrees en al my gebooie altyd te onderhou, dat het met hulle en hulle kinders vir ewig goed kan gaan. Jy kan sien daar was voorwaardes. Openbaring 7 vers 4, en ek het die getal van die verseëldes gehoor, 144.000 verseëldes uit al die stamme van die kinders van Israel. Aan die einde van die tye is daar nog mense van Israel. Openbaring 7 vers 9, na hierdie ding het ek gesien, en kyk daar was 'n groot menigte wat niemand kon tel nie, uit alle nasies en stamme en volke en tale. En hulle het gestaan voor die troon en voor die lam, bekleed met wit klere en met palmtakke in hulle hande. Net om te illustreer, ons kry aan die einde van die tyd nog Israel en die nasies, self voor God se troon. Nou, Judaïsme is nie dieselfde as die Oudtestamentiese geloof wat ons in die Bybel van lees nie. En as een mens probeer om 'n geloofsbelydenis van Judaïsme te kry, is dit baie skaars, maar daar is in die 13de eeu wel een opgestel. En ek lees dit vir u deur, so dat u sal kan begryp, wat is die essentie van Judaïsme. Daar is 13 punte. 1. Die skepper en gids. Hy is die skepper. Kom ons lees van vooraf. Ek glo met 'n volmaakte geloof, dat die skepper geseend is sy naam, dat die skepper en gids is van alle geskape dinge. Hy alleen het geskep, skep tans, en sal nog alle dinge skep. Hy is een en daar is geen ander eenheid soos syne nie. Hy is alleen, is ons God, wat was en wat is en sal wees. Hy het geen liggaam nie, dat hy geen eienskappe van materie het nie, en dat daar fisiese vergelyking met hom kan wees nie. Hy is die eerste en die laaste. Tot hom alleen is het reg om te aanbid, en dit is nie reg om tot enig iets anders te bid nie. Dat die woorde van die profete waar is, dat die woorde van Moses ons leraar waar is, en dat hy die hoof van al die profete was, beide van die wat voor of na hom gekom het. Dat die hele Torah, wat ons nou besit, is dieselfde as wat Moses vir Moses ons leraar gegee is. Dat die Torah nooit uitgeruil sal word nie, en dat daar nooit 'n ander Torah sal wees nie. Dat die skepper al die dade van mense en al hulle gedagtes ken soos geskrywe is, wat die harte van almal geformeer het wat hulle dade verstaan. Dat die skepper die sal beloon wat die gebooie onderhou, en die sal straf wat hulle oortree. Dat die Messias sal kom, en hoewel hy mag vertoef, ek nie teenstaan elke dag op sy koms wag, en haar opstanding van die dode sal wees op 'n tyd by die skepper behaag. Dis die 12de eeu, Maimonides het hierdie geloofsbelydenis opgestel van Judaïsme. Nou, jy sal merk, daar is duidelike verskille tussen Judaïsme en die Christelike geloof. In die Judaïsme is God ontoeganklik. In teenstelling met Jesus Christus, wat God aan ons kom nader bekendstel het. Daar is geen ruimte vir die Seun en die Heilige Gees in Judaïsme nie. Daar word nie gepraat van die sondeprobleem van die mensdom nie, as ook van die oplossing daarvan word nie gepraat nie. Geloof speel nie 'n rol nie, maar werke wel. Daar is geen sprake van genade nie, en die siening oor die Messias is anders as ons sinne. Nou, wat van Israëlse posisie? Dit word uitgespel in Romeine 9:11. Romeine 9 vers 6, maar ek sê dit nie asof die woord van God verval het nie, want hulle is nie almal Israel wat uit Israel uit is nie. Romeine 9:27, en Jesaja roep oor Israel uit, al is die getal van die kinders van Israel soos die sand van die see, net die oorblyfsel sal gered word.
Romeine 9:31, 32, terwyl Israel wat die wet van die geregtigheid nagejaag het, die wet van die geregtigheid nie bereik het nie. Waarom? Omdat het nie uit die geloof was nie, maar net asof dit uit die werke van die wet was, want hulle het hulle gestamp teen die steen van aanstoot. Romeine 10:19, maar ek vraag, het Israel dit miskien nie verstaan nie? Ten eerste sê Moses, ek sal julle jaloers maak op die wat geen volk is nie, en ek sal julle toorn opwek teen onverstandige volk. Romeine 10:21, maar van Israel sê hy, die hele dag het ek my hande uitgebrei na ongehoorsame en teesprekende volk. Romeine 11:5, net so is daar ook in die teenwoordige tyd 'n oorblyfsel ooreenkomstig die verkiesing van die genade. Romeine 11:11-12, ek vra dan, het hulle miskien gestruikel om te val? Nee, stellig nie, maar deur hulle val het die saligheid tot die heidene gekom, om hulle jaloers te maak. En as hulle val die rykdom van die wêreld is, en hulle tekort die rykdom van die heidene, hoeveel te meer sal hulle volheid dit nie wees nie? Romeine 11:28, wat die evangelie betref, is hulle dan wel vyande terwille van julle, maar wat die uitverkiesing betref, beminderst terwille van die vaders. Die unieke posisie van Israel, ek geloof, daar is nog een posisie, of nog een rol vir Israel in die eindtye, en dat Israel waarskynlik weer sal terugkeer in die geloof, maar hier verduidelik die posisie van Israel. Nou, wat is Godse hart? En dit is mooi uiteengesit in Johannes 17, waar ons inkyk in die gesprekke, intieme gesprek tussen die Vader en die Seun, tussen die Seun met sy Vader. En die kerk speel daar 'n baie groot rol. En ons hoor sy hart. Johannes 17:10, en alles wat myne is, is uwe, en wat uwe is, is myne, en ek is in hulle verheerlik. Jesus Christus verheerlik in die kerk. Johannes 17:21-24, dat almal een mag wees, net soos u, Vader in my en ek in u. Dat hulle ook in ons een mag wees, sodat die wêreld kan glo dat u my gestuur het. En ek het hulle die heerlikheid gegee wat u my gegee het, sodat hulle een kan wees, net soos ons een is. Die kerk het die heerlikheid van Christus ontvang, om een te kan wees. Ek en hulle, en u en my, sodat hulle volkome een kan wees, en dat die wêreld kan weet dat u my gestuur het, en hulle lief gehad het, net soos u my lief gehad het. Vader, ek wil dat waar ek is, hulle wat u my gegee het, ook saam met my sal wees, sodat hulle my heerlikheid kan aanskou wat u my gegee het, omdat u my lief gehad het voor die grondlegging van die wêreld. Jy sien hoe geweldig belangrik is die eenheid om God se hart te bevredig, maar ook om vir die wêreld te wys dat God hulle lief gehad het. Ons kom dan vervolgens by die lofprysing waar hy afsluit en die Here loof. En aan hom wat mag het om te doen ver bo alles wat ons bid of dink volgens die krag wat in ons werk, aan hom die heerlikheid in die gemeente. Weer die doxa. In Christus Jesus deur alle geslagte tot in ewigheid. Amen. Dit dui op die gevolg van die kennis van Christus se liefde, as ons dit verstaan. Waar sy liefde diep geken word, daar heers sy en word die kosmos verenig in 'n nuut geskepte harmonie met God. Die doxologie sluit die eerste helfte van die brief af en rond dit af. Dis 'n uitnodiging om saam te aanbid, net soos wat dit begin het. En dit vorm 'n oorgang na die leringsgedeelte van die praktiese gedeelte van die brief. Dit herinner hulle weer aan God se geweldige krag wat aan die werk is in hulle. Nie vir selfsugtige redes nie, maar vir dit wat ooreenstem met God se bedoeling vir die kerk in die huidige eeu. Die heerlikheid moet aan God gebring word deur die kerk.
Geliefdes in die Here Jezus, ons sit ons oordenkinge van Efesiërs voort in de volgende praatjie. Dankie vir die welwillende belangstelling. Mag u hieruit iets begryp van Godse hart.